Vandaag saam met my in die atelier, Marissa Drummond, en sy speel Maria Magdalena aan die nuwe musiekblyspel Jesus, wat in die Staatstheater te sien is. Baie welkom, Marissa. Baie, baie dankie. Dit is 'n voorreg om jou hier so te hê. Man, dit is 'n voorreg vir my om hier saam met jou te kuier. Dit voel vir my so lekker, die koffie is hier, soos ons sitkamer. Lekker, ja. Vertel ons bietjie meer oor jouself. Jy's 'n aktrise, jy het drama gestudeer. Ja, weet jy, ek het drama by Koffsies gestudeer, en toe ek my studies klaar maak in 2002, toe pak ek my karretjie, my klein golfetjie, en ek het my vis tank ingesit met my visie en my kleretas, en dis al wat ek by my gehad het, en ek het die groot stad kom beleef. Wonderlijk. En dis maar waar ek vandaan kom, ek het die Vrystaat groot geword, waar ek baie gelukkig is. En jy het al verskeie rolle, bekende rolle, jy het in Isidinko gespeel, ja, speel ek, nog steeds? Ja, ja, ek doe nog steeds, ek was nou vir so, ek is nou al bezig met my 15 jaar op Isidinko, en kyk net, het ek nou al Esther en Esther Bester gedoen, wat bietjie meer stout is. Maar dit is vir my 'n groot voorreg om te kan doen wat die passie in my wakker maak. Mm-hmm. En ek is in daai bevoorregte posisie dat ek gemaklik kan oorskakel van theater na televisie, na film toe. Dit is vir my ongelooflik lekker. Het jy al in 'n musiekblyspel gespeel? Ja. Ek het, jong, my pad saam met Dion Opperman het ook begin in 2005 toe ek vir ons saam met hom Sound of Music gedoen het. Mm-hmm. En van daar het dit maar net gegroei en elke jaar is daar ek moet eerlik wees. Ek sal eerder meer in die klassieke musicals wees as die meer kontemporêre musicals. Mm-hmm. So, mama, ek het 'n groot liefde daarvoor en ek dank die Here dat ek 'n sangstem gekry het, dat ek nie net toneel speel. Wat 'n voorreg om te absolutely kan sing. Dis 'n uitdaging, jy moet kan sing en jy moet kan dans en jy moet alles, kan, ja, alles. Ja, aktrise wees. Hoe het dit gekom dat jy in Jesus se musiek blyspel speel? Ek het 'n pad saam met Sunay Kombrink ook 'n paar jaar terug begin stap en toe hulle my kontak om deel te wees van die projek, toe kon ek nie nee sê nie. Mm-hmm. Ek het nie eens gedink daaroor die eerste keer toe sy dit aan my genoem het nie, want hoe great kan dit nie wees om jou nie net eerstens jou lewenspassie uit te leef nie, maar jou passie vir God op die verhoog daar te kan stel dat die mense dit kan sien. Mm-hmm. En net vulnerable te wees, en want in hierdie bedryf is dit nogals, baie keer kan dit nogals bietjie moeilik wees om eerlik te wees oor wie jy is. Mm. En hierdie wonderlike geleentheid om dit net te doen en op te staan en te sê, Jesus is groot en hy is hier en hy Nou vertel ons van die musiekblyspel, wie speel almal daarin en bietjie meer oor jou rol? Ja, ek speel Maria Magdalena. Maar kom ons gesels eers oor die ander mense. Jesus, die rol van Jesus word vertolk deur Heinz Winkler. Ons Johannes die Doper word gespeel deur Robbie Wessels. En dit alleen is 'n belewenis. Die mense gaan dit so wonderlik ervaar, dink ek. Ek het ons genou nou toe ons gesels het, het ek vir jou gesê dat die eerste keer wat ons beleef het hoe Robbie Wessels Johannes die Doper speel, was die helfte van die toneelgroep amper in trane gewees, because it's so powerful. Maar nie net van hom af nie, maar van die woord af. Dit is die ervaring wat ons het elke dag is net ongelooflik. Woorde kan nie beskryf wat ons in daai rehearsal room beleef elke dag. Hoe wonderlik om met die verhaal van Jesus so prakties gekonfronteer te word. Weet jy, mens ken die storie, jy het dit hoeveel keer al gelees, maar om dit nou so te sien en te speel. Absoluut. En jy word gedwing as akteur om nie net as akteur nie, want jy moet tog jou huiswerk gaan doen om 'n sekere rol te kan speel, maar hier word jy gedwing om terug te gaan na die skrif toe en in jou persoonlike lewe ook weer daai pad te begin stap en weer te begin slyp aan jou klip. Dis net. Vertel ons van jou rol. Maria Magdalena. Maria Magdalena. En wat se navorsing en huiswerk het jy gedoen vir die rol? Man, weet jy, ek moet eerlik wees. Ek het oop en gestroop ingestap by rehearsals, want ek het geweet Johan Skols, wat die regie vir ons doen, gaan hierdie pad saam met ons stap. En hy bly 100% by die feite. Maar wat vir my interessant was om te leer, nêrens in die skrif word genoem dat Maria Magdalena enigszins betrokke was by prostitusie nie. Daar is nogals baie kontroversie rondom haar, maar sy het wroeginge gehad en sy was besete gewees en sy was 'n baie siek vrou gewees, maar tog kom sy van 'n stad met die naam Magdala, wat beteken, it's just a tower of strength.
wat vir my nou weer ander deure oopgemaak het en om bietjie te gaan soek in ander files. Want tog het ons almal en ek was self al betrokke by toneelstukke waar ons Maria Magdalena uitgebeeld het as 'n prostituut en hier moet jy nou gaan en nuwe dinge van haar gaan leer. En tog sy was een van die vrouens by die graf ook gewees. Nie die disippels nie. Ja. Dis al hierdie nuwe ontdekkinge. Maar tog wat ek nou wil vir jou tog wil sê is, al bly Johan by die feite, it's still a musical. Die mense kan nog steeds kom kyk uit al die facette van die musical theater genre. En dit is net so wonderlike belewenis. Wat 'n impak om die rol te speel van Maria Magdalena? Het dit op jou verhouding met die Here gehad of op jou persoonlike lewe? Het dit iets aan jou menswees gedoen? Ek sal jok as ek sê nee. Elke dag wanneer ons instap by ons repetisielokaal is 'n uitdaging. Want elkeen van ons het ons eie verwysingsraamwerk. Nie noodwendig van waar vir my nou persoonlik waar Maria Magdalena vandaan kom nie. Ek weet nie hoe dit is om besete te wees nie. Ek weet nie hoe dit lyk om besete te wees nie. So waar my ervaring inkom met die Here elke dag is om net completely oor te gee because hy moet deur my liggaam werk. Ek weet nie hoe dit lyk nie, ek weet nie hoe dit voel nie. En dis so ongelooflik powerful om net voordat die toneel begin, ek gee nou so 'n bietjie weg. En dis 'n moeilike toneel om te doen, maar net voordat die toneel gebeur, elke dag sê ek net vir die Here, dis jou toneel, nie myne nie. En werk deur my. En hy vat vir my deur en teen die einde van die toneel kan ek nie eens onthou wat gebeur het nie en hoe dinge gebeur het nie. Al wat ek weet is dit was so, die krag het net deur my gewerk die hele tyd. En hoe wonderlik as mens baie keer swak voel na daai teks wat sê, maar dan werk die Heilige Gees juis op sy sterkste deur jou wanneer mens swak voel. Is dit anders op die stel van Isidingo? As jy bestel, waar mens nou met die Jesus bly stel, hoe tree die akteurs op? Is dit verskillend en waar sien mens die verskille? Wat geniet jy daarvan en wat hou jy dalk nie daarvan nie? Ek moet eerlik wees, ek geniet alles aan al twee kante. Hier met die Jesus musiek bly spel, werk ons nou net elke dag met die skrif en is lekker en ons is it's there, it's up and open, it's dis geopenbaar. Daar buite, ons praat nou maar verder van Isidingo, in die ateliers is dis waar dit nogals vandaan kom. Jy weet wat elkeen se persoonlike verhouding met die Here is. Dis nie noodwendig die stories wat ons vertel op TV nie. En dis dan natuurlik nog 'n saak wat jy met die Here moet uitmaak. En wat daai pad is wat jy gaan stap daar en waarvoor jy gaan opstaan. Wat reg en verkeerd is, hoe jy dit gaan doen en wen natuurlik jy gaan net 'n getuienis word. En ja, jy lewe getuienis en natuurlik moet jy ook bid vir die mense wat betrokke is by die produksie dat hulle ontvanklik sal wees vir wat jy vir hulle bring en jou waardestelsel wat saam met jou daar instap. En ek dink dit kan nogal 'n bietjie senuweeagtig wees vir 'n klompie mense wat nog nie so lekker sterk staan nie. Maar dis al ons tyd het uitgehardloop. Baie dankie dat jy kom kuier het. Net gou-gou kortliks van wanneer tot wanneer is die musiek blystel? Okay, great. Ons open die 30ste April. Hy speel tot die 31ste Mei, soos net 4 weke. Mense dink, ag, wat 4 weke maar hulle moet kom. Is kompie ticket en dan die 27ste April het ons 'n spesiale aanbod vir kerke en vir skole, groepe meer as 30, is dit R125 'n kaartjie. Wonderlik, dankie dat jy kom saamkuier en baie sterkte. Ek gaan verseker kom kyk. Dankie. Great. Dit was dan nou vandag se program gewees. Baie dankie dat jy saamkuier en gaan maak gerus 'n draai by die Staatsteater en gaan kyk die Jesus bly spel. Ons sal vir jou meer inligting op die skerm gee. Tot volgende week. Seën vir jou. Hy het gekom om die wêreld te leer van geloof, hoop en liefde. Van vergifnis en verlossing. Gebore in 'n stal, verwerp deur sy eie mense, gesterf op die kruis en weer opgestaan. Jesus, man, mens, seun van God. Nou vir die eerste keer in Afrikaans, die heilige verhaal verwerk tot 'n magnifieke musiekblyspel.
vervaardig deur Kanseltheater en Sunei Kombrink Produksies. Jesus die musiek blyspel in die Staatstheater Operahuis vanaf 27 April. Bespreek nou by CompuTicket.